before. And we are very pleased that they've joined us this year again in sponsoring us in that donation. Ons is besig om environment skoon te hou. Ons versamel, ons maak skoon in die natuur, laat die natuur nie beskadig word nie. In die projek gaan dit so. Elke dag kom die community mense, ons werk met hulle saam, dan maak hulle bottels bymekaar, hulle maak skoon en volgens wat hulle te goed bring. Byvoorbeeld 'n bottel, dan betaal ons wynbottel 70 sent. Help ons ook die community om bietjie iets hier uit te kry uit ons recycling. Die meeste materiaal is bottels wat ons aankoop. Daar is lotjies reg rondom, baie lotjie bring by ons, die anders gaan gooi weg by die tip, dan versamel hulle daar en so in die lokasie soos hulle dit kry, dan bring hulle, is die community mense wat dit bring. Tot die skoolkinders om brood te, om iets op hulle se tafel te sit, doen die mense hierdie ding van, mal die het mos nie 'n werk nie. Nou, hulle kry ten minste iets uit hierdie recycling. Die projek het laas jaar, Augustus maand, het ek uitgekom uit Swakop uit. Dit kom ek sê maar Augustus, September kan ek maar sê, het ons met die projek begin. En elke dag die projek groei en groei net. 25 Januarie het ons die hele clean-up gehad in Maldië. Ons het 200 mense uit die community gekies. Die mense het rondgehardloop, skoon gemaak. Dit was 'n groot dag vir ons van die community af. Dan het ons vir hulle sommige groepe gedeel. Sommiges het geld gekry, sommiges het vouchers gekry en so. Dit was regtig 'n goeie ding geweest vir die community om iets in hulle se sakke in te sit. Hoeveel mense werk by die projek? Ons is op die oomblik 3. Ek die manager, dan het ek 2 werkers, 2 manne. En dan waartoe gaan die materiaal wat julle aankoop?